trou. Jong, wat dink jy is volgens jou die regte ouderdom om te trou? Ek dink jy moet vir my vra nie, want ek het baie vroeg getrou. En dit was 'n baie dom besluit gewees. So ek sal sê 30. Baie dankie. Ja, wat is jy Brian gesê? Wat volgende dag met 'n deelnemer is nog 30.